Hallo almal, baie welkom by my YouTube kanaal. In vandag se video gaan ons die perfekte skakerings gebruik vir die nuwe seisoen wat voorlê. Dit sal 'n sagte, gloeiende voorkoms waarborg. Nou, ek het al reeds van my grimering gedoen, soos my onderlaag, wenkbroue en bronzer, en gaan fokus op die oë, wange en lipkleur. My wenkbroue is mooi sag gevorm om die oogspasie oop te vertoon. Ek gebruik 'n concealer wat omtrent 1 na 2 skakerings ligter is as my onderlaag. Dit sal verseker dat my oogskadu langer aanbly. Daarna gaan ek 'n oranje oogskadu optel en my borsel afdik sodat ek nie die oogskadu onder my oë mors nie. Ek gaan dit in die waai van my oë aanwend en ook effens aan die buitekantse hoekie van my oë. Ek weet die oogskadukleur lyk oorweldig, maar ek beloof as jy net een laagie aanwend, gaan dit nie so helder op jou oë wys nie. Hier kan julle sien dat ek die eerste laagie oogskadu aanwend. En nou vir my tweede laagie oogskadu. Kan julle sien hoe helder dit word hoe meer lae jy opsit? So jy kan nou net 'n oogemliner en mascara aanwend en jy sal 'n mooi dag voorkoms hê. Maar ek gaan 'n stapie verder gaan en 'n koperige shimmer op die boonste ooglid aanwend. Want hoekom dan nou nie? Ek gaan 'n klein borsel gebruik en dit liggies druk sodat dit nie oor my hele gesig val nie. Ek het ook sommer besluit om 'n goue shimmer op die buitekantse hoekie van my ooglid te gebruik. Daarna vat ek 'n skoon blending borsel en gaan net oor die shimmer sodat daar geen harde lyne is nie. Ek gaan 'n fyn lyn trek op die boonste ooglid met 'n vloeibare oogemliner. En vir almal wat sukkel met die produk, probeer my druk en lig metode. Dit is so maklik. Ek wou vals wimpers opsit, maar ek het daarteen besluit want ek wil vir julle wys wat gebeur met jou wimpers as jy 2 laagies mascara aansit. Ek kyk af in 'n spieël en plaas die mascara borsel so naby as moontlik aan die wortels van my wimpers en dan wiggle ek die mascara goed in. Dit sal verseker dat jou oë mooi oop vertoon. En sodra jou mascara droog geword het, kan jy ingaan vir 'n tweede laagie. Ek wend die perskekleurblosser naby aan my tempels en versprei dit na die appels van my wange. Dit sal vir jou daardie warm herfsvoorkoms gee. Om my oë verder te laat uitstaan, gaan ek 'n highlighter vat met 'n klein borsel en dit aantik hier by my traankanaal, punt van my neus en Cupido se boog. My lipkleur gaan 'n warm terracotta wees om in te pas by die gesellige atmosfeer. Ek begin om my lippe te omlyn met die lippotlood en daarna gaan ek 'n lipstifie gebruik en dit aanwend in die middel van my lippe. Om met 'n nuwe seisoen te verander is 'n goeie manier om jou voorkoms te verfris, nuwe neigings te omhels en dinge opwindend te hou. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.